graad 11, baie welkom by die les. Ons gaan aan met brondokumente en vandag kyk ons specifiek na die deposito strookie. Jy kan volg in jou handboek op bladsy 59, daar so is al die inligting wat ons nou gaan hanteer en ja, dit is, in hierdie les gaan ek dit net so 'n bietjie meer opsom natuurlik. Okay. Eerste vraag is natuurlijk, wat is die deposito strookie? Hoekom het ons om nodig? Waarvoor gebruik ons om? En dit is wanneer jy geld ontvang en dit in die bank gaan inbetaal. Dit is waarvoor jy om gebruik. So iemand kom koop by jou iets of betaal vir die diens, hulle gee vir jou dan die kontant, jy gee mos nou vir daai die kwitans. Maar jy vat dan daai geld en jy gaan na die bank toe en jy betaal dit daarin, okay, en jy vul die deposito strookie in om as 'n bewys dat jy die geld inbetaal het by die bank. Okay, jy gee dit vir die bankkassier en die bankkassier kontroleer om seker te maak dat daar is geen foute nie en dit is reg volgens die ander dokumente. Met die ander dokumente verwys ek nou na byvoorbeeld as die persoon vir jou betaal het met 'n check of wat ook al, dan maak die kassier net reg, maak die kassier net seker, al die inligting is reg. Goed, die volgende vraag is, wie kry die oorspronklike dokument, wie kry die oorspronklike deposito strookie? Die bank hou die oorspronklike, wat jy ingevul het, so jy vul het in, jy gee het vir die bank in hierdie geval, en die besigheid, jy kyk ons uit die oogpunt van die besigheid uit, is ons nou jy, hou die duplikaat vir jou records. Kyk, ons kyk na een voorbeeld van die deposito strookie. Hierso is hy, dit is die ene wat daar in jou handboek ook is. So kom ons gaan hom gou deur. Die eerste dingie is natuurlik die datum. Daar is staan waar die dag waarop jy die deposito strookie ingevul het, teken jy hierso bo aan. Right, punt nummer 2, die persoon wie die geld inbetaal. Ok, met ander woorde, jy is jy nou gaan na die bank toe en jy skryf nou jou naam in namens die besigheid of as dit dan so werk by julle dat jy eerder die besigheid se naam inskryf, dan is dit so. Ok, en jy skryf daar so in as die krediteur, ok, of jy die geld krediteer, verstaan jy? Right. Die volgende ene is die rekeningnommer, daar is op die nommer 3 langsans, skryf jy waar in die geld betaal word. So jou besigheidse rekeningnommer skryf jy dan daarin, wat ook al dit mag wees, en die bank gaan die geld daarin betaal. Ok, die volgende ene, die bedrag natuurlijk, daar is een blokkie vir rand, sien jy daar so die randtekentjie en alles ondertoe hierso, is in rand, en hierso is die cent tekentjie, alles hier onder toe is in cent. Goed, die volgende eniekie is persoon uit wie se rekening geld getrek word, so met ander woorde die persoon wat nou vir jou die geld oorbetaal het. Right. So die persoon, indien dit nou nie kontant is, die sê nou dit nou met check is of so, dan oor die persoons besonderhede en bank en so aan word nou hier ingevul. Sien jy, daar is ook die bank van die trekker en die takkode en al die type goeders kom dan hier so in. Ok, die volgende enetjie, die waarde, die totale waarde van die check. Ok, so sê nou hier so het jy klomp randwaardes ingeskrywe en centwaardes ingeskrywe en dan tel jy al die goeders op en dit kom dan hier so in, die totale waarde wat jy ingekry het by die trekker, die persoon wie vir jou betaal, en die totale bedrag skryf jy dan nou hier in. Ok, soos klomp subgoeders wat jy invul, soos note, munte, en dan brons, ander type sente, en sovoorts. Dit alles skryf jy dan nou hier in, die totaal. Die volgende ene, die totaal van al die checks wat gedeponeer is, ok, so die totaal van alles saam word nou hier ingeskrywe. Ok. Dan baie keer die bedrag hierso is dieselfde as die bedrag hierso. Ok, dan die handtekening van die persoon wie die deposito maak. So weer eens die persoon wat die geld kom inbetaal.
teken het hierso. OK. En die verwysing vir die deposito. Ja, daar is gewoonlik 'n verwysingsnommer of wat ook al, of 'n verwysingsnaam of wat ook al, dit sal dan hierso ingevul word. Right, en daai is die hele voorbeeldjie van die deposito strokie. Hou in gedagte dat dit verskil van bank tot bank en deesdae in ons moderne tyd vul ons nou nie meer soos in die ou dae vir elke inbetaling 'n deposito strokie in nie. Okay, baie keer dan kan jy mos nou net 'n inbetaling maak op 'n direkte manier. Right, dan hoef jy nie noodwendig bank toe te gaan en fisies hierdie goed te doen nie. Okay, maar hierdie is die standaard manier of ek wil nou nie sê die ou manier nie, want baie mense werk nog steeds so, maar dit is ja, die standaard manier. Goed, graad 8, hierdie week gaan ek vir julle die informele assessering afgee, daar is geen toets hierdie week nie. Ek wil graag eerder volgende week het julle meer lywige toets skryf, 'n groter toets, want dit maak nie vir my sin dat jy nou net ons het nou tot op dusver elke keer net verstaan die onderwerp wat ons die week gedoen het, het ons die toets voorgeskrywe, maar dit is baie min inligting. So die toetsies is verskriklik kort. Ek wil 'n lywiger toets, 'n groter toets hê. So ja, julle het hierdie week af. Dit is nou net hierdie les wat julle vir my moet kyk. Right. Dankie graad 8. Dit is al vir vandag. Hoop julle het 'n lekker week verder. Totsiens.